Ons is opgewonde oor wat 2024 inhou en wens elkeen 'n wonderlike jaar toe. Ons sien uit om die pad saam met julle te stap as medewerkers van God. Eredienste sal vanaf volgende Sondag 21 Januarie weer terugkeer na normaal. Daar sal 2 eredienste wees om 8:00 en 9:45 in die Kerkruim. Die aanlyn erediens sal volgende week om 8:00 op ons YouTube kanaal uitgesaai word. Die jeugbediening nooi alle tieners en hulle ouers asook studente uit na die veranderdiens die 28ste Januarie om 5:00 die middag. Ons belydenisgroep is al vroeg in die blokke in 2024. Hulle kamp die naweek van die 19de tot die 21ste Januarie by al te lekker kampterrein. As jou tiener deel is van die belydenisgroep van 2024, maak asseblief seker dat hulle nie hierdie lekker geleentheid mis nie. Jy kan die inskrywingsvorm by dominee Christian Oberholzer kry. Kontak hom ook gerus vir meer inligting. Zorada is in Pretoria. Orrelis van Stellenbosch Moedergemeente Zorada Temmingh is 9 Maart om 6:00 die aand hier by NG Elarduspark. Kom geniet hierdie aand saam met ons. Kostes beloop R100 per persoon. Bespreek gerus jou plek by Sonja by die kerkkantoor. Trou julle in 2024. Ons huweliksvoorbereiding begin maandag aand 29 Januarie vir 5 maandag aande. Ons gesels oor belangrike temas wat 'n goeie basis sal wees vir julle huweliksreis. Sien asseblief die geskrewe weekliks vir meer inligting. Toesanhang is ons naaldwerkklasse vir huishulpe in ons omgewing. Nuwe inskrywings vir Toesanhang van donderdag 25 Januarie vanaf 2:00 die middag plaas. Alle ander klasse begin op 2 Februarie vanaf 2:00 die middag. Kontak Hannetjie van Sail vir enige navrae. Daar's altyd plek vir opleiers om hierdie besonderse mense die basiese opleiding met liefde te gee. Ons begin weer hierdie Woensdag 17 Januarie om 9:30 met ons 60+ Bybelstudie in die Blou Saal. Almal is welkom. Groenweek is hier, 'n geleentheid waar gemeentelede stikkende en nie werkende elektroniese toerusting op 'n sinvolle omgewingsbewuste manier kan laat herwin. Groenweek vind plaas vanaf die 29ste Januarie tot en met die 4de Februarie. Kontak Loftus vir enige navrae. Ons nooi almal uit om direk na ons eredienste koffie en tee te kom geniet by ons koffiewinkel. Almal is welkom. Is daar iets lekkerder as 'n Desembervakansie by die see? Nee. Maar wat net so lekker is, is 'n naweek wegbreek by Weesgerus Vakansieoord in Februarie. Sit so lank hierdie datum in jou dagboek. Waar gesaam gebraai word, geswem word en gesing word en saam aanbid word. So om meer inligting te kry en jou plek te bespreek vir hierdie heerlike wegbreek naweek by Weesgerus, besoek jou gemeente se kommunikasiekanale en vul ons aanlyn vorm in en al die info is daar beskikbaar. Almal is welkom. Kinders, ouer kinders, ouers, ouer ouers en selfs enkeles. So gebruik hierdie tyd aan die begin van die jaar om lekker saam met familie en vriende te kuier en om saam met jou geloofsgemeenskap te verdiep in jou verhouding met die Here. En die beste van alles, dis baie nader as die Kaap of die Suidkus se strande. Kinderbediening bestaan uit 'n span mense wat lief is vir God, wat passievol en warm hartklop het vir klein mensies en ook amper tieners. Ons groot mense en tieners wat inskakel by die ons kinderbediening span, staan regtig reg vir ons kinders. Hulle is bereid om regtig 'n pad, 'n impakvolle pad met jou kind te stap, ook in hulle geloofsgroei. Indien jy regtig in jou hart voel dat dit is iets wat jy graag by wil betrokke raak. As God regtig met jou kom praat en jy voel dit is die bedieningspunt by ons geloofsgemeenskap waar jy wil hom kom hand opsteek, nooi ons jou uit om met ons kontak te maak. Vir enige verdere inligting of navrae is jy welkom om my te kontak. Sien gerus meer inligting hieronder. Ons sien uit om julle ook in persoon terug te verwelkom. By Kinderbediening is ons opgewonde vir 2024. Ons kinderbedieningsspan sien uit ons om met jou as 'n ouer 'n pad te stap om jou kind op die beste manier te bedien en ook saam te werk in hulle geloofspad en geloofsgroei vorentoe. Hier is ook 'n paar belangrike datums wat jy moet vasknoop vir Januarie.
die 21ste Januarie skop ons af met ons kinderbediening 2024 registrasies. Kyk gerus uit vir meer inligting hieroor. Die 28ste Januarie kom ons dan by mekaar vir ons heel eerste Sondag vir kinderbediening 2024. Ons sien uit om al ons maats terug te verwelkom en ook natuurlik ons nuwe intrekkers. Kom raak gerus deel by kinderbediening. Dit is al vir eers, sien julle weer volgende keer.